Partykeer dink jy jy's op 'n plek waar jy moet wees. Of partykeer dink jy jy's op 'n plek wat jy nie moet wees nie. Of jy's op 'n plek wat jou finansiële state vir jou wys dis in die rooi. En partykeer is daai debt wat jy het overdue baie. Jy weet, so baie mense gee net moed op om een ding te doen en dan die volgende ding te hardloop en dan die volgende ding te hardloop en dan die volgende ding en dan nog die volgende ding. En baie keer skip hulle sommer jou video om jy besig is om stront te praat. Wat hulle dink. Jy weet, ek het 'n oplossing vir jou. Kos jou R500. Jy kan binne 30 dae geld maak in die deal uit. En jy dink dis 'n bos stront. So niemand kan jou help solank jy vashak op net een ding nie. Niemand kan jou raad gee wat om te doen, hoe om te werk en partykeer stres jy oor alles wat om jou aangaan. En die beste part is jy gaan vir jouself deure oopmaak vir R500. Jy betaal R500 vir 'n besigheid opportunity wat jou miskien nie binne maande lank. Daar's ouens wat weke gevat het voor hulle mense gekry het. Daar's ouens wat baie vriende het wat onmiddellik sommer R500 neersit. Hier sê ek, ek is 3 maande op hierdie ding en ek het nog nie gekry nie. Ek het een verkoop. Ek gaan nou vir julle my badge wys. Ek het 'n badge van my ding wat ek my eers ook verkoop gemaak het. Maar weet julle was lekker? Is dat ek my storie aan miljoene mense kan verduidelik. Ek kan my storie vir so baie ouens wys.